Hi, ek is Desmond Wells en ek kuier lekker hier by die kykNET Buite Ekspo in Bela Bela. Hi, ek is Freddy Nest, ek is hier in Bela Bela by die kykNET se Buite Ekspo. En ek moet sê mense, die stalletjies, die gees, die kunstenaars, alles is spuik. As jy dit nie gekry het nie, het jy dit gemis. Hi, ek is Renelda en ek kuier vandag hier so by die kykNET Buite Ekspo. Hier so by Mbizi Lodge het buitekant Bela Bela. En ek wil graag vir al die Jukebox kykers sê hallo. Ek hoop ek sien julle een van die dae by een van my vertonings. En dit is natuurlik vir my groot voorreg om vandag hier te kan wees. En hallo Pieter, sien jou een van die dae. Hi, ek is David Fourie en ek kuier hier so by die kykNET Buitelig Ekspo. Ons het amazing tyd gehad. Ons het milies gegooi vandag. Ek wens julle was allemaal hier. Kom volgende jaar. Hallo julle, ek is Jacques Verloon hier by die Buite Ekspo by Mbizi. Julle beter volgende jaar hier wees, dis 'n fees om by te wees. Dis so awesome en die weer is so lekker. So kry julle volgende jaar hierso. Sien julle volgende jaar. Hi, my naam is Emerich Skarupa en ek is hierso by die kykNET Ekspo. Ek wens julle was ook hier gewees. Hallo, ek is Werner Swanepoel. Ons is hierso by die Buite Ekspo. Hallo, ek staan Heidekop. Is baie lekker hier by Buite Ekspo. Groeberdal, julle mis uit. Hoi, ek is Renier Jansen van Vieren. Ek is hierso by die Mbizi kykNET Buite Ekspo. Julle moet asseblief volgende jaar hierna toe kom. Julle mis baie uit. Dis baie lekker hierso, is baie stalletjies, baie vermaak. Is baie groot. En is baie groot. Hallo, ek is Nico. Dis Lindy. En ons is hier by buitekant Warmbad by die Buite Lig Ekspo en almal wat nie hier is nie, julle mis. Dis hier's baie gadgets en die sitsie van alles om te sien en ons geniet die dag vreeslik. Hallo, my naam is Tiana Pre en ek sien by die kykNET Buitelig Ekspo en vir almal wat nie is nie, julle mis uit. Baie welkom aan al die kykers. Ons is by die kykNET Buitelig Ekspo net buite Warmbad. 'N heerlike dag met baie opwinding en gereed vir 'n kameelrit. En wil net vir almal ons vriende en familie hallo sê en hoop julle het ook die ekspo saam met ons geniet. Hallo, my naam is Alicia. Ek is by die kykNET Buitelig Ekspo. Dit is regtig baie lekker en julle mis uit as julle nie vandag hier so is nie. Hallo, ek's Wessel. En hallo, ek's Okkert en ons is by die kykNET Buite Ekspo fees in Warmbad. Ons wil net groete stuur vir almal wat ons ken. Baie dankie. Goeiemôre almal, ek is Marisa en dit is my man Jaco en ons dogtertjie Nelmarie. Ons hier by die Buitelig Ekspo net hier buite Warmbad. Ons wil vir almal sê die wat nie is nie, julle mis uit, baie lekker dag en ja, sien julle by rugby. Hi, ek is Leandrie en ons is by die kykNET Buite Ekspo. Ek wil net graag Chandeline McIntyre sê in Pretoria, ek mis jou ongelooflik baie en ek is baie lief vir jou. En ek hoop almal daar buite het 'n lekker vakansie. Hi, ek is Callie Du Plessis. En ek is Janice Du Plessis. Ons is hier by die kykNET Buitelig Ekspo. En ons wil net vir al ons familie en vriende sê, julle wat hier vandag hier is nie, julle mis uit, dis vet pret.